staan, want 'n mens het 44 kromosome, 22 van jou pa en 22 van jou ma, is eintlik 46, maar die X en die Y is jou geslag, maar as jy dit weglaat, die pa gee 22 en die ma gee 22, so is 44, 22 kromosome, daar is 22 essensiële aminosure waarvan 8 nie deur die liggaam gemaak word nie, en 8 is die getal van Christus. So ons gaan so 'n bietjie met syfers, want as jy na die grondtale kyk, dan kyk 'n mens na elke lettertjie het ook 'n syferwaarde. En dis baie belangrik wanneer jy die oorspronklike taal wil verstaan, soos Hebreëus en Grieks. Want dit sê iets, dit bewys dat God die Bybel geskryf het, as jy dit kan verstaan. En jy sal nou vanaand sien hoe werk dit altyd uit. Elke woord. En daarom het ek ook in ons uitnodiging gesê, Christus en God is in elke teks en in elke lettertjie van die Bybel. Alright, so dis net 'n bietjie van 'n inleiding, en dan wat nog belangrik is, as mens die grondtale bestudeer, is dat daar's 'n prentjie vir elke letter, waar die lettertjie ontstaan het. En daar's een lettertjie, die Jod, waar God se naam Yahweh, die verbondsnaam, en Christus, Jesus se naam, kom daar uit, en hy's in al die letters kry hom. So wat die Jode sê is dat God het eers die Jod gemaak. Hy's 'n lettertjie wat in die lug hang, en ek gaan nou vir u wys hoe lyk hy. Hy raak nie aan die aarde nie, en is soos lig. Want toe God in die begin geskep het, het hy eers gesê, laat daar lig wees, en daai lig was nie die son en die maan en die sterre nie, want dis eers op die 4de dag geskep. So die lig, in die Bybel sê in Johannes 1, die woord, hy was die lig, en die lig was die lewe van die mense, nee, in Johannes 1 daar, so wat hy praat van Jesus, hy sê, die woord was in die begin, en hy sê, en hy was die lig, en die lig, is die lewe van die mense. Christus is lig. Alright, so, ek gaan probeer vanaand fokus, voordat ek net, ding is daai foto wat jy daar sien op die skerm, is in Jerusalem geneem, aantal jare. Ek het nou my nuwe rekenaar, wil nie werk op hierdie skerm, en toe ek nou my ou rekenaar gebring. En dis geneem in 2010, toe ons daar was. Aan hierdie kant is die ou stad, en hierdie is die nuwe, is 'n nuwe mall, en hier is 'n kunswerk, kan jy uitmaak wat dit is. Kunswerke moet ons maar altyd mooi kyk. Praat jy van die jas? Ja, is 'n jas. Maar daar's nie 'n kop of arms of wat ook al nie. Daar's nie 'n lyf nie. En wat my getref het is die onder wat sê, what is essential is invisible to the eye. Is daar 'n oog dan? Nee, daar's nie 'n oog nie. Hier staan net daarso. Dit staan daarso. What is this? Dis die kunstenaar wat daar geskryf het. Hy het gesê, what is essential is invisible to the eye. So die mens wat daar is. Hy is onsigbaar. So, as ons kom na die woord toe, as jy dit deurtrek na die woord, ek wil dit deurtrek na die woord, want Paulus het gesê, die geestelike dinge is onsigbaar, maar dis ewig. Die sigbare dinge is tydelik, het Paulus geskryf. Maar die ewige dinge is onsigbaar. En wanneer ou die taal, die grondtaal, die Hebreëus en die Grieks lees, dan kom die onsigbare God na vore. En skielik besef jy, hier is God, hier staan hy deur sy woord voor my. En ek beleef hom. En as ek God beleef, ek beleef eers vir Christus, want hy is die woord, dan verstaan ek die Vader beter, en dan verstaan ek myself ook beter. En dit is die hele doel van hierdie studie, is om God op 'n beter manier te leer ken uit die woord uit, en om toegerus te wees om dit self te kan doen. Ek wil nie altyd dit lees nie, want mense lees baie keer die Bybel, en dat is baie goed wat jy nie verstaan nie, maar as mens die taal verstaan, dan verstaan 'n mens dit. As ek verkeerd is, ek nou sê dat by implikasie
as jy daai taal, die Bybel in so 'n taal lees, dan is jy in die teenswoordigheid met God. Ja, want jy kry 'n nuwe openbaring van God. God kom deur sy woord en hy openbaar hom deur sy woord aan ons. En dis tog hoe God hy openbaar hom in die natuur. Daar's verskeie maniere waarop God hom openbaar. Hy openbaar hom deur die Heilige Gees, maar ook deur sy woord. Okay, nou ek gaan vanaand met u praat oor die Aleph. As jy nou kyk hier na hierdie letters, vir die elkeen so, daar's die 22 letters en dis daai eerste ene daar. Dis die Aleph. En sy syferwaarde is 1. 1. Sê bietjie Aleph? Okay. Maar weet jy hoe sê mens dit eintlik? Jy sê dit nie Aleph nie, jy sê. Dis 'n onuitgesproke letter. En die Jode sê hy is die vader van al die letters. So wie is die vader van die skepping? God, nee? Nou, die Aleph lyk so. Ek gaan hom nou, die geskrewe een lyk 'n bietjie anders. Hy kan so sterkie kry daar, en hierso kyk. So hy bestaan eintlik uit drie Hebreëse lettertjies. 'n Jod, onthou jy ek vir in die begin gesê 'n Jod. So sy naam is Aleph. En in die Hebreëus skryf jy dit so. 'n A, dus hierdie is die A. En 'n L en 'n T. Dis Aleph. Okay, moenie daaroor worry as jy dit nie. Jy gaan later begin om die letters te herken en te lees en so. Alright, nou wat ek vir jou wys is al God se name begin met hierdie letter. Of met die Jod of met die Aleph. Elohim, wat in Genesis 1 vers 1 is, Elohim, wat hy sê God het gesê, of God, in die begin het God hemel en aarde, daai God is Elohim, en in die Hebreëus, ek het laas keer dit ook gesê, vir die mense wat hier was, het jy nie net enkelvoud en meervoud nie, jy het enkelvoud, meervoud en 3 of meer. Daai im aan Elohim, sê daar's 3. Vader, Seun en Heilige Gees. En Elohim, waar jy die El naam hoor, El Shaddai, of El beteken die almagtige, El Shaddai beteken die Almighty God, nee? Dit het altyd te doen met die skepping, met God se skepingskrag, die El naam. So daar's mos baie seker El Roy en El God sien en El Shaddai en El self en Elohim, is al die name, en dit het altyd te doen met die skepping. En in Genesis 1, die eerste hoofstuk, elke keer as hy die naam God gebruik, dan gebruik hy Elohim, skeppingsgod. Want in Genesis 1 is God die skeppingsgod. Maar in Genesis 2, vers 3, begin hy met die Yahweh, God, wat ook die Jode nie uitspreek nie. Hulle sê, nee, hulle spreek nie Yahweh uit nie, want hulle sê dis die groot naam, hulle skryf dit nie. En Yahweh lyk mos so, is 'n Jod en 'n hy, dis die 5de letter, en 'n waf en 'n hy. Dis hoe Yahweh lyk. En dit het altyd te doen, Yahweh of Yeshua, wat Jesus is, het altyd te doen met 'n verbond, waar God en ons met verbond staan. So al die Yahweh name, waar het God vir die eerste keer vir Israel gesê, ek is Yahweh, in Exodus 15, maar jy kry dit al in Genesis 2, waar God hom as die verbondsgod, en ons gaan later sien hoe mooi, want in Genesis 2 kom die bruid, want dit was die skepping van die vrou. So daar kom die bruid al na vore in Genesis 2, as God die verbondsgod is in Genesis 2. Maar in Exodus 15
Ekskuus tog, in Exodus, in die begin van Exodus, toe God met Moses praat by die bos, toe vra Moses vir hom, wat moet ek vir die volk en vir Farao sê, wie het my gestuur? En toe sê hy, ek is wat ek is. Dis waarvoor Yahweh staan. Ek is wat ek is. En God het nooit gesê, wat is hy alles nie. Want daar's baie Yahweh name. Yahweh Shammah, God is daar. Yahweh Shalom, God is my vrede. Yahweh Rafa, ek is die God wat jou gesond maak. So al daai Yahweh name. Maar al God se name, wat ek wil terugkom, wat ek wil opsom en vir u wys wat belangrik is, al God se name is in hierdie lettertjie hierso. Hierdie letter, die Aleph. Okay. Hy bestaan uit 3 dele. Daar's 'n Jod, en die Jod se getal is 10. Hier's 'n Waf, dis die 6de letter van die alfabet, en hier's 'n 10. Nou as jy hierdie bymekaar tel, hoeveel kry jy? 6 en 10 en weer 10 is 26, nee. Onthou dit, want ek gaan nou vir die wys waar kom 26 nog voor. Want as jy na Yahweh kyk, 'n Jod is 10, 'n hy is 5, 'n Waf is 6, en hierdie een is 10. Ag, 5, ekskuus. 5, 'n Waf, hy is 5, nie 10 nie. 5. Tel dit bietjie bymekaar. 26. Ook 26. Alright. So God hy's die nommer 1, hy's die Vader, en hierdie letter is 26, en daar sê weer 26. Getalle praat altyd saam in die Hebreëus. So dit sê vir ons, hy is Yahweh, en hy is Elohim, en hy is Yeshua, wat ook Jesus is. Want in die Grieks het Jesus gesê, ek is die brood van die lewe. Ek is. Nee, onthou hy in die Grieks sê, ego eimi, ek is wat ek is. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Al daai ek is name. Jesus is eintlik die Yahweh, wat gerealiseer het in die Nuwe Testament, wat gekom het as die Seun van God. Okay, goed. As julle hou julle by. Julle moet weer gaan lees, of weer gaan luister, want dit is baie inligting. So ou moet weer na dit gaan kyk, en dan sal 'n mens dit verstaan. Nou, hoe ek dit wil deurtrek vanaand is, as ek hier kan omblaai, is toe God in die begin, ek wil vir u wys hoe het God homself in die mens ingebou. Want toe God die mens skape, toe noem hy hom A, en hierdie is 'n D, en hierdie is 'n M, die Hebreëse M. Adam. Ok, daar is die nommer 1 letter weer. Ok, wat beteken dam? Dam is bloed. Ok. Mense nou altyd van regs na links. Ekskuus, dit moes ek vir jou gesê. In die Hebreëus het altyd hulle Genesis begin agter. So Genesis nie hierso nie. Genesis is daar. Hierso begin Genesis. Die rede daarvoor is dat hulle sê toe God geskep het, in Jesaja 46 vers 10 sê dit, het hy die dinge geroep, uit die einde van die begin af aangekondig. So as God skep in die begin en die goed roep met sy woord, het hy eers na die einde toe gegaan en dit uitgerol tot in die begin, tot hier so waar hy is nou. Dis hoe God skep. En die Jode skryf van regs na links, nie soos ons nie. Hulle skryf van Skies, is dit reg? Van nee, as jy voor ons staan, is ons regs na links. Ja, dis reg. Regs na links. Ons skryf van links na regs. Ons skryf so. Maar hulle skryf van regs na links, want God se krag en God se hand is altyd aan sy regterhand. God se krag, hy sê my reddende regterhand
God se krag kom in. Jesus sit, waar sit Jesus? Jesus sit aan sy regterhand. Okay, en as jy regverdig is, dan is jy aan die regterkant van God. Nie aan die verkeerde kant, aan die regterkant. So dit is nogal belangrik. Alright, so Adam, die dam beteken bloed. Nou as jy Adam se syfers vat, die Aleph is 1, die dam, die D is 4, dis die 4de letter, en die M is 40. Hoeveel is dit? 45, nee. 45. Ok, onthou daai 45, maar dan nou vir ek iets wys oor die 45. Adam. Alraai, die Hebreëse taal is anders as ons taal. As ons praat van 'n kat, dan praat ons van 'n dier. Nee, maar die kat definieer, die woordjie kat definieer nie die dier. Maar die Hebreëus, elke lettertjie definieer dit wat hy, die woord wat hy is. Soos, hierdie is die definisie van die mens. Hy is gees, want dis waar God met hom kan kommunikeer. Hy is siel, want hierdie is, ek gaan later met u praat oor die deur, dis die deur tot die mens hierdie. Die deur, dis die siel. Die Bybel sê God het die mens uit die aarde gemaak, uit die grond uit, en toe hy in hom ingeblaas, die gees in hom ingeblaas, toe word hy 'n lewende siel. En die M is die grond, of die water, vloeistof, nee, water en grond. So God het die mens gemaak, so jy is gees, siel en liggaam. Nie net gees en siel, of die baie mense sê, dis tweeledig, dis net siel en liggaam. Ok, wat is die belangrikste deel hierso? Waarna soek elke mens? Waarna begeer elke mens? Jy kan hierdie hê, jy's 'n lewende siel, jou siel gaan eendag voor God staan, want hy lewe vir ewig, en hy gaan geoordeel word, verdoem word, of vir ewig lewe. Hierdie liggaam gaan vergaan. Die Bybel sê, as jy sterf, gaan jou gees terug na God. Want dit is die gawe wat God vir jou gegee het. So jy's drieledig, en wat ek wil sê is dat hierdie deel kan nie bestaan sonder daai nie. Want daai het gesterf met die sondeval. Nee, God het gesê vir Adam en Eva, as julle eet van die vrug van hierdie boom van goed en kwaad, sal julle sterwe. Het Adam en Eva gesterwe? Hulle siel het nie gesterwe nie, want die siel is onsterflik. Die siel sterf nooit nie. Hy gaan eendag in die poel van vuur, gaan hy aanhoudend sterf vir ewig. Dis hoekom die hel so 'n verskriklike plek is. Die liggaam sterf, dit het die liggaam uit begin sterf, en dis hoekom siekte gekom het. Maar die gees is die kern van ons bestaan. Kan ek dit so stel, as ek 'n storieetjie mag vertel van 'n Reinhard Bonke, ek weet nie of jy ooit van Reinhard Bonke gehoor het, die groot evangelis. Hy sê, sy pa het altyd vir hom gesê, man, jy's 'n 0 op 'n kontrak. Sy broer was altyd die goeie een gewees, en vir hom gesê, jy's 'n 0 op 'n kontrak. Hy sê, maar toe kom staan die 1 langs my, toe word die 0 'n 10. En daai 10 het 100 en duisende geword, want hy het duisende siele vir die Here gered. So, hierdie is maar net dam, maar hy kan nie bestaan sonder daai nie, want die gees van die mens het gesterf met die sondeval. Nou kyk hoe wonderlik is dit. Toe God ons gemaak het, wat het hy gesê toe hy ons skep? Wat het God vir mekaar gesê? Vader, Seun en Heilige Gees. Gaan lees dit, Genesis 1 vers 26. Hy sê, God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld en na ons gelykenis. Genesis 1 vers 26. Lees dit ons. Boodskap, Genesis
Genesis 1:26 sê, toe het God gesê, kom ons maak 'n mens wat iets van my in hom het, en selfs 'n bietjie soos ek lyk. Hy sal oor die visse in die see regeer, asook oor die voëls in die hemel. Hy sal die klein en groot vee, asook al die wilde diere tem. Hy sal oor al die kruipende diere op die aarde heers. Is dit die nuwe vertaling? Dit is die boodskap, ja. Oor die boodskap. Ja. Okay, want die ou vertaling sê mos God het gesê dat ons mense maak na ons beeld en gelykenis. So wat is 'n beeld en 'n gelykenis? Salem is die Hebreëse woord vir gelykenis wat beteken gelyk aan. Ja. Gelyk aan God. En as jy Psalm 8 lees, dan sê Psalm 8 sê Dawid, wat is die mens dat jy aan hom dink? Jy het hom weinig minder as Elohim gemaak. Dan gebruik hy weer Elohim. By Elohim naam. Hy sê, jy het hom weinig minder. So die mens, al wat verskil tussen God en die mens is dat die mens kom uit die aarde uit, nee? Maar hy is gemaak in die beeld en die gelykenis van God. Nou kyk hoe wonderlik is dit nou met hierso, jy probeer hierso gou kyk. Hierdie is die Jod, dis daai klein lettertjie waarvan ek praat. Dis dieselfde lettertjie wat Jesus gebruik wanneer hy sê die hemel en die aarde sal verbygaan, maar nie 'n Jod of titel. Dis die kleinste lettertjie van die Hebreëus sal verbygaan voordat al hierdie dinge nie gebeur. So wanneer hy sê 'n Jod, dan verwys hy eintlik na homself. Hy sê ek kan nooit verbygaan nie, want ek is vir ewig. So toe God die mens maak, toe gebruik hy die beeld van Jesus. Hy maak hom volgens Jesus, en ons gaan dit net nou lees in die Nuwe Testament. En hy maak hom in sy gelykenis. Sien jy, hierdie Jod raak in die aarde, daai een hang in die lug. Hy kom van die hemel af. En hy maak ons na sy beeld en na sy gelykenis. Maar nou sien jy 'n skeiding hier tussenin. Wat was daai skeiding? Die sondeval. En hoe het God met die sondeval afgereken? Hy het Jesus, want hierdie is die 6ste letter van die Hebreëus. Daar sê, kyk gou hierso. Jy word 6 voet diep begrawe. Gewoonlik is mens die gemiddelde vat die mense getal is 6. So hier het 'n mens gekom tussen hemel en aarde en in die plek van ons die sonde op hom geneem. En God het hom wat geen sonde geken het, die sonde gemaak, sodat ons en God weer versoen kan word. Dis hoekom hy skuins lê, want gewoonlik lê hy nie skuins nie, gewoonlik staan hy so regop, soos 'n man wat met sy hande so na God toe staan en hulp uitroep. Dis hoe die waf gewoonlik lyk, maar hierso lê hy skuins. En die rede hoekom is, hulle noem dit 'n slanted waf, 'n geslagte mens, 'n mens wat geslag is, wat gedood is. En die enigste een wat dit kan wees, wat hemel en aarde weer bymekaar kon kom, was Jesus Christus, wat 'n mens geword het, en wat in ons plek kom sterf het. Is dit nie mooi nie? Ja, Dis fantasties. En is dit daai een letter, in die Aleph, is dit alles saamgevat. Dat nou kan, want hierdie Jod beteken ook 'n hand, dis ook 'n hand. Nou kan God se hand en my hand weer aan mekaar raak, want Jesus het die middelmuur van skeiding afgebreek. Hy het vir ons die gordyn kom oopskuif, want die gordyn het geskeur van bo tot onder toe Jesus, sodat ons direk in Vader se teenwoordigheid kan kom en in die heiligdom kan staan, met Vader kan kommunikeer en vir hom kan lewe. Goed. Nou, as jy vat, ek wil net gou vir iets wys, oor Aleph, as jy Aleph uitskryf, ek spring nou 'n bietjie rond, maar ek wil dit graag vir u wys. Die Aleph, hy lyk ons so, die A, en dan L, die L lyk so, en so af, hy's 'n lang letter, en hy stel voor 'n staf, soos die herderstaf.
en dan het jy 'n P wat jy eintlik uitspreek 'n F. Aleph, né? As jy die waardes van hierdie letters bymekaar tel, 'n A is 1, 'n L is 30 en 'n P is 80. Tel dit bietjie bymekaar. 10, 11. Hoeveel is dit? Dis 111. Ja. 1, 1, 1. Wat is 1 plus 1 plus 1? 3. Ekskuus, daai laaste letters, dit is 'n P. Is 'n P. Dis hierdie letter, as jy hom uitskryf, om dit net weer vir u duidelik te maak, as jy hierdie lettertjie, hierdie nommer 1 lettertjie vat en jy skryf hom uit, dan skryf jy hom so, is 'n A, 'n L en 'n P, wat jy eintlik uitspreek is py of fy, is Aleph. 1 plus 30 plus 80 is 111, so 1 plus 1 plus 1 is 3. Vader, Seun en Heilige Gees. 3 enige God. Hy's 1, maar hy's 3 persone. Dis vir my so wonderlik, dat hierdie goed, jy weet, so begin leef vir 'n mens, dat God homself so openbaar, dat keer op keer, en jy weet, die Bybel is so geskryf, dat daar 'n ou gekom, en hy het gesê, as julle vir my 'n paragraaf kan skryf, wat net soos byvoorbeeld Genesis 1 vat, wat so presies met syfers uitgewerk is, as julle daai kan doen, dan gee ek julle miljoene dollars, maar net 'n gewone paragraaf so kan skryf, soos wat die woord geskryf is, en niemand kon dit regkry. Niemand, hulle probeer met wetenskap, met rekenaars, hulle probeer om dit te doen, niemand kon dit ooit regkry. Want die woord sê, hy sê die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot onderlegging, tot al hierdie dinge. Elke skrif, elke teks, elke lettertjie is deur God geskryf. En dit is hoekom ons die woord kan vertrou. Dis God se woord. Dis nie net 'n boek nie, dis God se woord. Elke lettertjie, elke syfertjie, elke klein dingetjie. Weet jy, die Jode is so, ek het laas ook dit genoem, as hulle die Torah skryf, oorskryf met die hand, want hulle doen dit met die hand. As daar een klein titeltjie of 'n kolletjie nie daar is nie, dan is daai hele ding nutteloos. Dit word glad nie aanvaar. Hulle werk jare daaraan om dit presies oor te skryf, want hulle sê, jy kan nie God se woord 'n fout in maak. God se woord is presies in die oorspronklike taal. Ok, nou om terug te kom na Adam toe. Wat is die, hoeveel tyd het ons nog? Ek gaan die tyd dophou. Wat is die doel van Adam se skepping? Kom ons vat hierdie laaste deel, wat beteken grond. Wat is die verskil vanaand tussen grond op een plek en grond op 'n ander plek? Het jy al daai advertensie gesien op die televisie van the 1 square mile? That is the richest property in South Africa. Raai, waar is dit? Het jy daai advertensie al gesien? The richest mile in South Africa is waar die aandelemark staan in Sandton. Want dis waar al die miljoene rande elke dag verhandel, nee. The richest mile in South Africa is in Sandton. Nou wat is die verskil tussen grond daar en grond hier in Langebaan of grond op 'n ander plek? Wat maak die grond so waardevol? Die gebou of die bedrywighede of die mens daar. Dit wat jy op daai grond doen. Dis reg. Nee. Alright, so wat is die doel waarom God Adam gemaak het? Hoekom het God hom gemaak? Ek gaan dit vir u wys hoekom. Hoekom is die mens so kosbaar? En hoekom moet 'n mens nooit minder van jouself dink? Want jy het eintlik die gene van God in jou. As jy vat dat as jy, kom ek blaai om.
Ek gaan weer Adam skryf hierso, dat jy net kan volg. 'n A en 'n D en 'n M. So, Adam. As jy dit omdraai, as jy hierdie letters omdraai en jy skryf eers die M hierso, en jy skryf die Aleph hier in die middel, en jy sit die Dalet daarso, dan lees dit Mi'od. Mi'od. Okay? Weet jy wat beteken Mi'od? Mi'od beteken more. To become more. To become more. Dis wat Mi'od beteken. So Adam is geskape om meer te word. Maar waarvan moet hy meer word? Hy moet meer word van hierdie letter. Hy, die, moet meer word van hierdie letter. Mi'od beteken om meer te word soos God. Dis to be similar to God. Want as jy daai, as jy hierso, as jy Adam vat en jy sit Adame, nou daar is ons vokale, hier is net konsonante, nee. As jy hierso 'n A sit, dan sit Adam. Maar as jy hierdie kolletjies hier sit, dan sit Adema. En Adema beteken I will be similar to the Aleph. So net hier daai klein verskilletjie te maak. Sê die doel van die mens is to become more, to become similar to the Aleph. Dis die doel van die mens. Alright, ek gaan nou afsluit en dan gaan ek net vir die laaste ding wys van die Aleph en dan gaan ek gou vir die Genesis 1 wys. Want anders is dit te veel inligting. Die woordjie vir liefde in Hebreëus lyk so. Dit is 'n Aleph en 'n hy, die 5de letter, en 'n beet, die 2de letter, wat so lyk. Dit is 'n Aleph en 'n hy en 'n beet. Dit is wat liefde voorstaan. Okay? Daai woordjie, dis die woord vir liefde. Nou baie mense sê ek is lief vir vis. Maar wat beteken dat as jy sê jy is lief vir vis? Dit sê jy hou van die smaak van vis in jou mond en as dit in jou keel afgaan. Mens kan liefde in daai sin gebruik. Maar wat beteken hierdie Hebreëse woordjie vir liefde? Dit beteken as jy die Aleph vat is 1 en die beet is 2. Okay? 1 gee 2. Die tweede letter in Hebreëus is Jesus. Dis die nommer 2. Okay? So wat was God se liefde gewees? Hy sê God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enige gebore seun Jesus, die nommer 2 in die godheid, gestuur het. En hy beteken genade of grace of gift. Wat is ware liefde? Ware liefde is nie net ek hou van iets nie. God het nie net gesê ek hou van die mens nie. Maar God het ons so lief gehad dat die nommer 1 het deur genade die gawe gegee van Jesus Christus sodat ons en God weer by mekaar kan uitkom. Onthou jy daai wat ek vir julle in die begin gesê het, die 2 jong wat weer hande vat omdat Christus die plek van ons ingeneem het tussen God en die mens. Het God deur genade vir Jesus gestuur sodat ons onverdienstelik gered kan word.
Wat is die grootste gawe wat 'n mens vir iemand anders kan gee? Die Aleph en die weet. En dis wat gebeur as ons die evangelie uitdra aan ander mense. Die grootste gawe wat ons vir iemand anders kan gee, is God, Vader en Jesus. Maar jy kan net by God uitkom deur Jesus Christus na die Vader toe, nee. Want Jesus het die plek geneem tussen ons. Bet, die bet staan dit altyd vir Jesus. Dis die tweede letter, en hy staan altyd, ons gaan volgende week oor dit praat, want dis die tweede persoon in die Godheid. Alright, ek wil net vir julle die prentjies ook gee, dat jy weet, Aleph kom van die prentjie van 'n os af, en 'n os beteken sterkte. Onthou, Dawid het baie keer in die Psalm gesê, "U het my horing vergelig," dan sê hy, "U het my sterkte gelig." God is die horing van my heil. Dit beteken daai Aleph, God is sterk, hy's almagtig. Aleph beteken die almagtige God. Aleph en Aleph beteken 1000. Aleph is 1, maar Aleph is 1000. God is magtig. Hy's almagtig. Hy's die skepper van hemel en aarde. Maar hy's ook die God van verbond wat met ons in 'n verhouding wil staan. Okay. Die ander ding wat ek nou wou sê van dit was, want ek myself bietjie in die Here geval. Okay. Van Steve en die tekens, die prentjies. Oor die prentjies. Die tweede letter, die beet, se prentjie is 'n huis. The house of creation. Dit word altyd gebruik as 'n huis, 'n toevlug, né? Dink daaraan, hy sê mos die naam van die Here is 'n sterktoring, die regverdige hardloop daarin en hy word beskud. 2 is altyd 'n huis en 3 is die hemel wat staan vir die Heilige Gees. Dis die ryk man wat agter die arme een aanhardloop om te bless. Maar ons sal daarby kom. So elke letter het 'n prentjie. Alright, ek sluit af. Ek wil gou vir u wys wat ek hierop het. En ek wil vir u wys. Ek wil net vir u sê, as u wil, kan u e-sort aflaai. Ek weet nie wie van julle gebruik e-sort. Dis 'n gratis Bybel wat jy kan aflaai en uit die Hebreëus en die Grieks en al die tale. En daai groen lettertjies hierso. Hierdie is nou Genesis 1 vers 1 as jy op hom druk. Sien jy daar, dan sê hy vir jou waarvoor staan hy, sê, hoe spreek jy dit uit? En dan sê hy, dis Bereshith, en waarvoor staan dit? The principal thing. So hy verduidelik dit, hier is die strongs getalle, daar's die Aleph wat ons vanaand oor gepraat het, daar's Yahweh, en nou wil ek hê, jy moet gou Genesis 1 vers 1 leer, want dit is die wonderlikste vers, en hy begin met wat? In die begin het God die hemel en die aarde gemaak, nee. Nou ek gaan 'n vers nou vir die heel laaste my slot gaan lees 'n vers uit Efesiërs wat saam met hierdie versie praat en jy moet dit altyd deurvat na die Nuwe Testament toe. Daai eerste woord, hierdie ene daarso, daai woord daarso, hierdie is in die begin. As jy 'n B voor 'n woord kry, dan staan dit vir in. In. Wat is Paulus se groot woord wat hy gebruik in al sy sendbriewe? Die woordjie in Christus. In die begin. Bereshith. Sê Bereshith, dan leer jy Hebreëus. Bereshith. En dan die tweede woord is bara. Bara, maar die Jode, toe ons daar in 2010 was, toe sê ek vir hulle bara, toe sê hulle nee, is nie bara nie, jy moet die R sê bara. Bara. Hoor jy daai skepping, nee, bara beteken skep. En dawar, as jy praat van die woord, dan sê hulle nie sê dawar nie, hulle sê dawar. Want dis die woord, dawar. Jy sien hulle hou van daai klem op die R in die goed. Hy sê Bereshith bara, daai tweede woord is bara.
Elohim. Elohim is Vader, Seun en Heilige Gees. Nou, ek wil hê jy moet gou kyk na hierdie lettertjies. Sien jy, daar's 'n Aleph en 'n Tau. 'n Tau is die laaste en 'n Aleph is die eerste letter van die Hebreëus. Wat het Jesus gesê in Openbaring vir Johannes? Hy sê vir hom, ek is die Alfa en die Omega, die Aleph en die Tau. En weet jy wat glo die Jode? Hulle glo voor God geskep het, dat hy die Aleph Tau geskep. Hulle erken nie eers vir Jesus nie, maar hulle erken God het eers die woord geskep. God het nie geskep voordat hy nie die Aleph Tau geskep het nie, want Jesus is die Aleph Tau. Hy is nie die Alfa en die Omega en alles wat tussenin is. Dis hoekom ek vir u gesê het, elke lettertjie het Christus se naam in. Ha-Shamayim beteken die hemele. Daar's 'n et weer, Aleph Tau, wat die hemel en die aarde aan mekaar hou. En dan die laaste woordjie is hierdie ene, Ha-Arets, om net so 'n bietjie afskuif. Jy sal nie nou sien nie, maar hy is hier onder. Ek weet nie hoe kan ons hom sien, maar dit beteken die aarde, sê die hemel en die aarde gemaak. Hoeveel woorde is daar in Hebreëus hierso? Tel hulle gou. 1, Bereshith, bara, 2, Elohim, et, Ha-Shamayim, va-et, ha-eretz. 7 woorde. Die 7de een kan nie sien, hy is daar onder. Ha-aretz, die aarde. Hy is daar onder. Ok, hy is nie hier op nie. En hoeveel Aleph sien u daar? Kyk gou, hoeveel Aleph sien u daar? Kan jy hulle herken? Daar's 1, 4, daar's 2, daar's 3, 5, daar's 4, daar's 5, en die 6de een is in Ha-Aretz. Kom hy ook voor. So daar's 6. Aleph moet aan die skynstreep hier raak, is nou nie soos joune daar op die papier. Ja, jy lyk 'n bietjie anders, hy's net nie meer fancy daarso. So Hy is gekoppel, so ja. Maar kyk, daai is fancy letters, dis fancy skrif. So as jy hom skryf van dis hy verskil so 'n bietjie, dan skryf jy hom. As hulle skryf is dit soos daai. Hierdie was 'n oorspronklike manier, want jy sal sien daai lyk soos 2 horings van 'n os. So dis die oorspronklike, die ou vorm van die Aleph skryf. So wat die Jode sê is daar 6 Alephs in Genesis 1 vers 1. Hulle sê elke een van hulle staan vir 1000 jaar. Want God se woord sê 'n dag is soos 1000 jaar. Het jy al gelees? En 1 dag is soos 1000 jaar en 1000 jaar is soos 1 dag by God. So hulle sê hierdie aarde is gemaak om net 6000 jaar te bestaan. En wat is die 7de dag? God se rusdag, wat die 1000-jarige vrederyk is. Ek noem net vir die Jode glo so. En by hulle is ons nou baie naby aan 6000. Hulle jaar nou, die Joodse jaar is 5777 hierdie jaar. Maar hulle sê daar het 165 jaar iewers verlore gegaan tussen die 2 tempels. So dan is hulle baie naby aan 6000. Waar Christus weer gaan kom en alles gaan die 1000-jarige vrederyk gaan begin. Maar eers gaan hy ons sy bruid wegneem en as ons weggeneem is, dan kom die 7 jaar verdrukking. Want ek glo ons gaan nie deur die verdrukking. Maar die woord van die Here sê God sal ons bewaar van die toorn wat oor die aarde kom. Alright, daar's baie skrifte wat dit sê. Maar mense verskil 'n bietjie oor die wegrapel en die wederkoms. So dit is maar my persoonlike siening. Ek wil nou nie daaroor debatteer nie, maar dis wat ek glo. Ek wil afsluit met Efesiërs 1 vers 3 en vers 10 as dit kan wees. Vers 3. Ek weet nou nie of ek kom met hierdie
Lees hom vir ons in die ou Kan ek hom nou lees? Frans en dit, ja. Ja, Okay. lees vir ons in die ou vertaling. Hy sê, geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus. Nou sien daar's die in 2 keer, né? In die hemele, in Christus. Okay? Soos hy ons in hom uitverkies het, voor die grondlegging van die wêreld, om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. Amen. In liefde is in God. Ja. Hm. En wanneer het hy ons uitgekies? Deurdat hy ons voorbeskik het, om ons as sy kinders vir homself aan te neem, deur Jesus Christus, na die welbehae van sy wil, tot lof van die heerlikheid van sy genade, waarby hy ons begenadig het in die geliefde. Amen. Halleluja. Woe! Wonderlik. Ek raak so opgewonde as ek weet. En dis hoekom ek laas keer op gesê, die grootste sonde wat 'n mens kan pleeg is om minder van jouself te dink en te sê as wat God van jou dink. Want hy het ons voor die grondlegging van die aarde in Christus alreeds uitverkies. Dit beteken ons is beter vir almal, nie maar vir almal wat hom aangeneem, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word. Hulle is uitgekies. Maar voor die grondlegging van die aarde het God dit reeds gedoen. So ons bestaan al baie lank, langer as wat